Good afternoon to you all, ladies and gentlemen. I greet you in the name of Jesus Christ. In short, the verse that I want to give you is found in book of Matthew chapter 28, verse 18. When Jesus Christ rose from the dead, he appeared to his disciples saying, all powers are given me heaven and in earth. So I send you to the world to preach your gospel, to preach whatever I taught you. Go and teach the world. And those who believe in him may baptize them in the name of Jesus, our Father, Son, and the Holy Spirit. Come back to the water, find rest in the stream. Here my heart is awakened to the beauty I've seen. Take me under the waters, baptize me again. Drown me in your wonder, till I'm filled with your love. This peace is a weapon that the devil can't take. We can stand in the fire, but we're called by his name. So come here to the table, 'cause we're all the same. No fear, no rejection, 'cause we're the children of God. Jesus loves me. Hello everyone. Come wade in the water, wade in the water. Come alive in the water, alive in the water. Come wade in the water, wade in the water. There's life in the water, there's life in the water. Come wade in the water, wade in the water. Come alive in the water, alive in the water. Come wade in the water, wade in the water. There's life in the water, there's life in the water. Jesus comes to give you life, life more abundantly, and I sit and I hold on to you. We're the children of God. Come on, so come wade in the water, wade in the water. Come alive in the water. Dis nie net 'n goeie idee gewees nie, hierdie idee gegee. Vader, dankie vir elke lewe wat aangeraak geword hierdie week, maar ons en ook. Vader, help ons om attent te wees op wat U vir ons sê. Ons kan stil raak en weet U is God. Jesus Christus. Amen. Jesus loves me. Goeiedag, hoe gaan dit? Het is weer lekker om terug te wees, 'n bietjie met julle te gesels.
Soos julle kon sien, die afgelope paar weke het ons Turkye videoetjies vir julle uitgestuur en dit was regtig 'n baie lekker toer. Ek sal nou 'n bietjie praat daaroor. Maar welkom en ons gaan hierdie videoetjie uitstuur net om vir julle te sê ons is alweer op pad Zimbabwe toe. Ons vertrek uit Suid-Afrika uit Saterdagoggend en maar eers dankie Dylan, dankie Amber vir alles vandag hierso en Dylan gaan saam met ons wat hier agter die skerms is en ons leer uit ons foute uit. So ons het nou gesien toe ons in Turkye was dat die klank is 'n probleem en daar het ons nou 'n lekker sponsor gekry. Kyk net hierdie pragtige goed. So nou gaan ek lekker kan hallo en ons kan hierdie ouetjies lyk soos 'n minion, maar ons kan met hom nou, as daar nou nie, as die wind kom, gee al daai goeters hoor nie, dit gaan net te lekker wees, ons is baie professioneel nou, en ons wil net baie dankie sê vir die mense wat ons so finansiëel bystaan, dat ons al hierdie goedjies kan kry en kan koop, sodat dit wat ons vir julle wil bring, beter kan maak. Hoe awesome is dit nie? So nou gaan ek en Dylan lekker daar in Zimbabwe, hy weet dit nog nie alles nie, hy was nog nooit daar nie, hy gaan nou sien, gaan ons lekker videoetjies maak, saam met Jan Badenhorst en Gary Mortimer gaan saam, en Jan Franken en Martin Jordaan, en ons is 'n hele span ouens wat gaan, en ons gaan bietjie na die rural areas toe, daar is julle ons lekker advertensie, bid saam met ons, vir hierdie uitreik, en ons gaan lekker daar in die bosse in, ons gaan Jesus film wys, ons gaan vir julle bietjie wys, dat julle dit ook kan sien wat ons doen, hoe ons die Jesus film wys in daai areas, ons gaan na die Cheretsi area toe hierdie jaar, en julle gaan net sien hoe mooi is dit daar, julle gaan ons hoor praat met die mense, ons gaan 'n paar onderhoude daar hê, met van die pastore en wat hulle doen, so ek is baie opgewonde. Ja, hier gaan ons alweer, Zimbabwe, elke jaar vir 'n paar jaar het ek vir myself gesê, dis die laaste keer, en hier gaan JC nou weer, vir die 16de jaar, gaan ons Zimbabwe toe, en baie jare was ek en Jan 2 keer 'n jaar daar, en hoe lekker is dit nie. Nog iets waarop baie opgewonde is, ons boekie het uitgekom, die fondasies van ons geloof vir die gemeente, hy is in Afrikaans, en hy is in Engels, en ek vat nou hierdie saam Zimbabwe toe, en dis waaroor ek met ons pastore gaan kuier, met die pastoorkonferensie, en Jaco van Camp David en 'n span manne gaan saam en hulle gesinne, hulle gaan vir ons bietjie na die dowe skool toe en die blinde skool toe en ons gaan ook gesig wys daarso. So hierdie boekie is baie basies, Foundations of Our Faith Built on a Rock Jesus Christ, fondasies van ons geloof gebou op die rots van Jesus Christus. As jy dalk so 'n boekie wil hê, kan jy maar net hier by die kerk vir enetjie kom kry. Hulle is verniet. Weereens wil ons vir al die mense baie dankie sê wat vir ons finansiëel help, sodat ons hierdie boekie in iemand se hand kan gaan sit en dat hy net kan gaan kyk en lees en jy kan dit verstaan soos 'n kind. Die Here het vir my gesê daai tyd, as jy 'n boekie skryf en 'n kind kan hom nie verstaan nie, dan moet jy eerder nie skryf nie. So ek het hierdie geskryf dat 'n hoërskoolkind of 'n laerskoolkind hierdie boekie kan lees en dit verstaan. Hy begin hierso, kom hoor, table of contents, new birth, weergeboorte, repentance from sins toward God, faith in the Lord Jesus Christ, water baptism, receiving the Holy Spirit, grace gifts and gifts of the Spirit, Romans 12, en dan 1 Corinthians 12, leadership, Ephesians 4:11, and the prophetic word in Revelation. Dis die basiese fondasies van ons geloof en hoe ons in hierdie gemeente, wat ons beskou, as die basiese fondasie van ons geloof. Hierdie boekie is al baie dun, baie dun. Maar jy kan nie glo hoe kerke in hierdie tyd en deur die eeue weggedraai het van hierdie basiese beginsels van Christendom nie. Alles is in die boek van Handelinge. Ek hou daarvan. Ouens sê is die Handelinge van die apostels. Ek het nou ou gehoor sê nee, net 2 apostels feature daarin. Petrus en Paulus. Dis eintlik die Handelinge van Heilige Gees. Ja, so Heilige Gees daar in Handelinge 2. Wat moet ons doen, Petrus? Wat moet ons doen? Jy moet weergebore word. Jy moet jou sondes bekeer teenoor God. Dit is weergeboorte. Jy bekeer jou sondes teenoor God. Jy het geloof in die Here Jesus. Jy erken dat jy Jesus Christus glo, dat hy dood opgestaan het, gesterf het vir jou sondes. Jy laat jouself doop in die water in, dan ontvang jy die Heilige Gees, en dan is daar vir my en jou tools wat die Here vir ons gee, genadegawes wat my vrou gaan aanbied, ons het nou 'n advertensie op nie, in September maand,
kom, dis 'n Saterdag seminaar en Elsie gaan vir ons die genadegawes vir ons Romeine 12 kom aanbied. En dan 1 Korintiërs 12 se gawes van die Gees, 9 geskenke wat die Here die kerk gee wat ons kan gebruik, tools of the trade, soos ek dit noem. Nee, wat ons kan gaan hande op siekes lê. Ons kan gaan woord van kennis en dis net baie nice geskenke. Nou is daar wraggies mense wat sê nee, wat ek sal maar net 1 geskenkie vat. Nee, daar's vir jou 9 geskenke. En dan gaan ons oor leierskap praat. Leierskap's baie belangrik. God het leierskap ingestel. En ons gaan 'n bietjie daarna Efesiërs 4:11 kan lees en natuurlik die profetiese woord en Openbaring waarin ons as gemeente glo. Ons glo die Bybel. Ek kan nie nou glo ek net my Bybel hier voor my nie, maar hy's op my iPad. Ons glo van Genesis tot Openbaring. 2 Korintiërs 1:13, my vriend Tiaan Gilden, is altyd baie lief om dit te gebruik. Ons skryf van julle niks anders as wat jy lees of verstaan nie, en ons hoop jy sal dit net so tot die einde toe verstaan. Soos ek in my Bybel lees, dat Jona was in die vis, was Jona in die vis. En dis wat ons glo, want Jesus sê, soos Jona in die vis was. Laat ek nou nie op daai gaan nie, ek wil net vandag ook om verskoning vra oor die kwaliteit van daai 7 video's wat ons gemaak aan die ander kant. Ons het dit so on the fly gedoen, on the run, en net om vir jou 'n gevoel te kon gee, kyk hoe lyk dit daar. Kyk hoe lyk, my gunsteling Amber, jy was ook nou daar, wees gebless om saam te gaan. Pergamos was vir my die mooiste een. Dis nou waar die seat of Satan was, maar jy's daar bo op 'n koppie. Ek het daar onder 'n lieflike koelteboom gestaan en praat. En dis die mooiste plek vir my gewees. Ons met 'n kabelkarretjie opgegaan en ek het nooit besef dat my boete aan die Here Tinus so hoog te vrees het nie. Ek kan dit nie glo nie. Maar in elk geval, ons is daar op gewees. Ons het Efese was natuurlik goed, en soos julle kan sien aan ons video's, ons het agterste vooraan begin, ons het by die laaste kerk begin, ons het by Laodicea begin, wat net so 'n mooi plek was. En van daar af is ons Philadelphia toe, 3 ou muurtjies, pilare wat daar staan in die middel van 'n stad, en daar het ek so openbaring by die Here gekry, waar daar 'n Turkse seentjie geskree het agter teen die draad, en is asof is daai Handelinge, daai Macedonian call, waar die Here sê, kom hiernatoe, wie gaan vir ons die evangelie kom verkondig? Daar het ons uitgevind, toe ons daar land, dat 99.5% van Turkye se bevolking glo nie in Jesus nie. So net 0,05% glo in Jesus. Dis verskriklik. En moenie dink, al die mense is moslems nie, dit is 'n moslim land. Maar ek moes met 'n paar moslems gepraat, hulle is ook nie moslems nie, hulle glo in 'n God, en hulle glo in 'n gees, maar hulle glo net wat hulle wil. En die evangelie, daar waar die evangelie so sterk begin, het tragies om te sien, dat daar vandag net 0,05% Christene oor is. Maar, toe ons in Kushadashi was, daar naby Efese, op die einde van die toer, toe kry ek natuurlik 'n lekker verkouetjie daar, en daai aand het Elsie allemaal lekker gaan sit nogal onder en kuier en so, en ek kry myself jammer daar in die kamer, en ek Google net daar so, die naaste Christelike kerk aan my, en vraggies, hier kom het op, nie eens 5 kilos van my af nie, is daar 'n Christelike kerk, wat maar soos 'n huiskerk is, met omtrent 30 siele, en raai wat, Bethel kerk is besig saam met daai kerk. So, baie mense het baie te sê oor baie kerke daar in Amerika, en Bethel, en alle ouens, maar ek kan vir julle vertel, hulle is al besig in Turkye, hulle is besig om die evangelie te verkondig, in 'n land waar daar 99.5% van die bevolking Jesus nie ken nie. So, my boetie en sussie, ek en jy het werk, dis waarom die fondasies van ons geloof is baie belangrik. Ons moet mense laat weergebore raak, mense moet hulle sondes bekeer teenoor God, mense moet Jesus Christus as 'n persoonlike verlosser en saligmaker aanneem, wat Handelinge 2 vir ons sê, hulle moet gedoop word in die water in, en deur hulle eie wilskeuse, en dan ontvang hulle die doping of die invulling met Heilige Gees, waar die hele boek van Handelinge gaan. En toe Handelinge klaarmaak, toe Paulus van die boot afklim, staan daar to be continued, en ek en jy is vandag nog steeds in die Handelinge kerk. So, ons toer was baie lekker, baie geleerd daar, ek sukkel nog steeds om gewig te verloor na al die lekker kos. Kyk, die Turke, anders as Israel, baie mense geniet Israel se kos, maar ek, almal wat my ken, weet ek kry baie swaar daar, so tussen die goemoes deur en al die dinge, en al die vrugte, so al vrugte en groente wat ek eet in Israel en Turkye is olywe,
waarvan ek genoeg gekry het, en verskillende kase, want kom ons maar van melk, is melk nie, nee, ek is nie heeltemal op 'n verkeerde ding hierso. Alright, so ons nuwe toerusting het ek nou oorgesels, ons uitsendings gaan van beter kwaliteit wees, so worstel maar saam met ons deur daai 7 wat ek vir julle laat opneem daarin. Ek dink die volgende enetjie wat môre uitkom is op die bus opgeneem. Ek weet nie hoe hy uitgekom het, maar ons hoop maar van die beste. 'n Klomp mense het gehoes en proes van die griep wat hulle gekry het daar. So worstel maar saam met ons deur dit, kry die gevoel van hoe dit lyk daar, sien ons was daar en wat 'n wonderlike voorreg om Turkye toe gaan. Ek moet net weer vir Joy Travel net baie dankie sê. Eers hulle het dit vir ons so aangenaam gemaak, die beste hotelle. Ons het 3 maal 'n dag geëet. Ons het ontbyt by die hotel gekry, aandete by die hotel gekry en dan elke middag is ons verras met 'n plekkie waar ons gaan eet. Ons het tot een keer in 'n grot geëet. 'n Grot hotel. Die lekkerste kos, ek kan vir julle vertel. Ons het lugballonne gery. En was dit nie, kyk, ouens dink hulle kan lugballonne ry, maar gaan kyk die ouens in Turkye, hulle kan lugballonne ry. En daar waar ons was in Kappadosie, dis die ou Galasië, ek en Tinus wil nou werk aan 'n kaart, waar ons vir julle kan wys, wat is die plekke se name nou, en wat was die plekke se name toe, want ons is deur plekke, daar wat Timoteus vandaan kom, Paulus het daar, ons het in sy voetspore geloop daar, wat 'n voorreg. Dan bietjie te praat oor Zimbabwe. Ons is baie opgewonde nou om te gaan. Ons pastore wag vir ons daar. Die area waartoe ons nou gaan in Cheretsi was ek in 2016 laas. My pa was ook laas saam. En daar het ons gehelp kerke plan. Daar was reeds bestaande kerke daar. En die pastoor daar, Chatani Ndewani, is aktief besig daar. Ons stuur ook 'n paar van ons fondse deur elke maand vir van ons pastore daar, sodat hulle kan aangaan met die evangelie. Ek onthou op 'n stadium met Jan hulle vir 'n pastoor Sonicus Chivumba 'n bakkie deurgevat en elke jaar vat ons maar 'n bietjie parte, bande, so die evangelie kan aangaan. Soos ek sê, ons ken daai manne al van 2010 af. Jan wat voor my was al daarso, is al van 2008 af daar besig. En ek het noudag 'n post op Facebook gesit, hierdie videoetjie wat julle nou voor die tyd gesien het, was deur die Santos Boeties laas jaar gemaak, wat in Ierland is, en ek wil net weer vir hulle dankie sê, en dankie dat ek kon gaps vir hierdie video. En ek het die videoetjie uitgesaai op Facebook, en ek het net daar iets wat die Here op my hart gelê het, neergeskryf. Ons as kerk, ons as God se kinders in hierdie tyd waarin ons is, moet onthou dat die wêreld is gejaagd, die wêreld is, die mense is moeg, die mense kry swaar finansiëel, ek sien die dieselpryse dan is 'n bietjie afgekom, maar mense kry finansiëel swaar, alles verander. Ons het nou hierdie road toerusting gekoop, ek kan jou wet, volgende jaar kry jy beter enetjie. Dis maar net hoe die wêreld verander, maar ons as kerk moet 'n stabiliteit bring. Die Here het vir ons gesê, gaan maak disippels van al die nasies. Julle het gehoor toe daai videoetjie begin het, die seun wat daar praat, is 'n blinde seun. Ek dink hy is die hoofseun laas jaar gewees van die blinde skool, en hy het daai Matteus 28 nou so opgesê vir ons daar in die begin. Laas jaar het 'n klomp studente saamgevat, dit was lekker, hierdie jaar is daar geen studente saam nie, ek dink Dylan is die jongste, wat gaan, Dylan, wat sê jy nou, wat, 22? Ek weet, 28. Hy's 28. Ek is nie 21, 22. So die wêreld verander so, maar ek en jy moet 'n konstant wees. Ons moet 'n stabiliteit wees. Kom ons bring, ek wil jou as kerkganger, waar jy ook al betrokke is, wees 'n konstant. En ek het daar geskryf, my skoonpa het altyd so mooi vir my gesê, in die vorige bedryf wat ek in was, nadat ek nou vir 10 jaar 'n polisieman was, 20 jaar in die privaat sektor, en ons het onder andere vir die myne het ons gras gesny, maar op 'n hoë skaal, dis nie van agter 'n bewakkie 2 grasnyertjies en 2 weed eaters nie, ons het spanne gehad met weed eaters, bushcutters het ons het genoem, trekkers met swylemme, sportvelde, greens, ons het klomp goed gedoen. En hy het 'n baie interessante ding gesê, hy het vir altyd gesê, JC, onthou net, enige ou kan gras sny, maar nie enige ou kan dit elke dag doen nie. En dis vir my en jou, kom ons wees 'n konstant, enige ou kan 'n uitreik doen, maar kan jy dit heeltyd doen? Kan jy 'n konstant wees? Daar's 'n hele wêreld wat ons moet gaan aanraak, en daar is mense wat oral oorgaan, dis goed, maar wat die Here in my hart vir my gelê het, is Zimbabwe. Ek was al Malawi toe, ek was al Botswana toe, ek was Namibië toe,
van die Afrika lande. Nou, ek was al Mosambik toe, maar Zimbabwe is maar die plekkie waartoe die Here my elke jaar stuur. Daar is so baie werk daar, en daar is baie kerke wat bedien daar. Jy dink jy is die enigste een daar? Nee, jy is nie die enigste een nie. Die Here het sy arbeiders in die oes uitgestuur. En baie mense het my al baie keer gevra, nou daar is soveel werk in ons eie land, hoekom wil jy nou soen toe gaan? En ek sê dit time and again, ek sê dit elke jaar, ek bedien hier ook, orals oor, en ek word uitgestuur soen toe. Ons kan nie dit wat ons het, vir onsself hou nie. Kom ons vat die woord uit, kom ons vat die goed uit, kom ons vat hierdie boekies uit, kom ons gaan leer die pastore en die manne van God daar buitekant, bly by die basics, bly by die basics. Ons wil so nuwe openbaringe en kom ons kyk net dat 'n wêreld wat stikkend is, die mense weergebore raak, born again raak, dat hulle Jesus aanneem, dat hulle gedoop word. Kom ons bly by die basics. Dis wat ek altyd sê, moet nie vir my wakker maak nie, want dit werk vir my. Ek wil vir julle sê, dis rof aan buitekant. Kom ons bly by die fondasies van ons geloof. Ek hou van hierdie skrif wat voorin staan nie so. Matteus 7:24. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. Kom ons bou ons huis op die rots. Daar's net een fondasie. En dit is Handelinge 2. Handelinge wys vir ons presies hoe die kerk moet handel saam met Heilige Gees. Voor ek nou vergeet, is eintlik die ander punt wat ek vanaand oor wil praat. Vanaand hier in ons kerk bid ons weer vir die dorp. 'n Klomp pastore en kerke wat saamkom. Vanaand is dit die lot op ons geval dat ons dit aanbied en dan woensdag aand kuier ons bietjie saam met van die pastore wat saam bid. Ons gaan net almal lekker saam brood breek en sop eet. Maar vanaand bid ons saam. En dis dieselfde met dit. Kom ons bid vir die dorp. Dis goed. Maar kom ons kyk of ons dit elke maand kan doen. Ons is 'n groep manne wat nou elke maand by mekaar kom. En vrouens, ek sê manne en vrouens, ek meen manne van God, vrouens ook, wat by mekaar kom en ons bid saam. Gaan ons dit nog volgende jaar die tyd kan doen? Is die vraag. Gaan ons konstant kan wees? Gaan ons die eenheid kan hou? Daar is soveel divisie en die vyand probeer skeuring veroorsaak, divisie veroorsaak. En ek het baie lank terug by Nigeriese mense 'n boekie gekry en ek dink is Dr. Lakoya wat die boekie geskryf het, The Power of Agreement Prayer. The Power of Agreement, waar 2 of 3 in my naam oor 'n saak kan saamstem, as veel krag. As ons kan saamstem dat dit goed is om te bid vir ons dorp. In 1 Timoteus 2 sê ons bid vir goeie regering, bid vir good government. Ons bid dit vir plaaslike regering op alle vlakke, maar ons begin eers by die kerk. Vanaand bid ek vir die kerke, sodat ons as kerkgangers, kerkleiers, gister het ek in die kerk gepreek oor Hebreërs 13, dat ons nie lig geraak sal wees nie. En so, omdat jy lig geraak is, word daar divisie veroorsaak. Jy stem nou nie saam met hoe hierdie een 'n demoon bind nie, en hoe daai een loslaat nie, en nou is ons so lig geraak, hierdie ene eet varkvleis, hierdie een eet nie varkvleis nie, en die een doen dat, en die een doen dat. Ons moet ophou lig geraak wees, sê Hebreërs 13, toe die skrywer van Hebreërs, wat ek glo Paulus is, sy groete, sy finale rede gee daar in Hebreërs 13, toe sê hy, moenie lig geraak wees nie. Ons moenie lig geraak wees nie. Kan ons nog, dit wat ons nou doen, ek weet hulle doen dit nou al amper 'n jaar, of is al 'n bietjie meer as 'n jaar, ek praat nou die korreksie. Vroeger het ek ook in die dorp, dink van 2014 tot 2018 in die dorp gebid. Ons het elke maand, een Saterdag 'n maand, by die watertoring voor die spur by mekaar gekom, ons het geworship, ons het gebid, en daar die Here my konstantheid en my vasberadenheid getoets. Kan jy dit doen? Enige ou kan gras sny, maar nie enige ou kan dit elke dag doen. En is dieselfde hier ook. Ek sê ook vir die leiers in die gemeente, as ons 'n jaarbeplanning doen, kom ons kyk dit wat ons hierdie jaar doen, of ons dit nog volgende jaar kan doen en dalk beter. 'n konstantheid skep, 'n stabiliteit,
'n kerk of 'n huis wat op die rots gebou is, want toe mense kan gaan en sê, hoorie, daai huis staan vas. Hy's nie hierdie jaar so en hy's volgende jaar so nie. Hy's 'n stabiliteit, hy's vas. Mense weet, as hulle hier na ons toe kom Sondag, Woensdaande, Vrydagoggend as ons teachings aanbied, hulle weet wat ons glo. En ons gaan dit aanhou glo tot die Here terugkom. En dit is ons mikpunt, dit is ons plan, en ons bid vir die Here vir krag vir dit, sodat ons nie rondgeslinger word deur allerlei leringe of wat ook al nie. So dit is Zimbabwe, ons gaan soontoe, 2 pastore, wat ons baie ondersteun daar, 3 eintlik, een wat in die berge is, en volgende jaar, as dit die Here se wil is, sal ons bietjie soontoe gaan. Die afgelope paar jaar wat ek gegaan het ons studente saamgevat, toe ek in 'n gemeente in Potchefstroom was, klomp van daai studente saamgegaan, en laas jaar ook nog studente gevat. Ek het die voorreg gehad om my seun te vat al vir 2 keer, en my dogter was laas jaar saam as student, en dit is so lekker om die jong mense saam te hê, en vrouens saamgevat. Hierdie jaar is ons net 'n groep manne, 7 van ons wat gaan, want ons gaan nou, soos ek sê, rural areas toe, en is maar bietjie rof daar. Daar's nie storte en so nie, ons wet wipes is maar ons storte, en as ons gelukkig is, gaan hulle vir ons 'n watertjie warm maak daar iewers, en ons gaan op opblaasmatrassies slaap in tentjies, of hulle gaan vir ons 'n klaskamer skoonmaak, ons gaan in die klaskamer slaap, maar julle sal alles sien, ons gaan vir julle dit op video gee. Ek wil graag hê, hierdie gaan dit so gedoen, sê die ouens vir my, dat jy tot die koffie kan ruik wat ons drink daar. Of oordryf ek nou 'n bietjie, Dylan? Ek dink ek oordryf bietjie. Ja, so ons sien baie uit hierna. Ek sien baie uit om saam met Jan Badenhorst te kuier. Ek noem hom meneer Zimbabwe. Die studente geniet hom ook verskriklik om saam met hom te gaan. Hy maak dit vir ons baie interessant en baie lewendig. Hy het 'n hart vir Zimbabwe nog altyd gehad, en waar ek baie keer bietjie moeg geraak het en afgemat geraak het, het hy my gemotiveer om vas te byt. En julle ken nou vir Jan, ons het al maar 'n onderhoud gehad met hom hierso. Ek praat nou met julle asof julle hom nou nie ken nie, maar julle ken hom goed. Ek het nou vir julle, ek gaan hierdie videoetjie stop, ek gaan nie langer praat vandag nie. Ons gaan môre vir julle weer die enetjie uitstuur van ek dink Sardis, wat môre uitkom, wat op die bus opgeneem was. Ons is nie Sardis toe nie, want Sardis het hulle gesê, dit gaan jou 1 uur en 'n half vat om in die dorp, of 2 ure om by die site uit te kom, wat nog onder, hulle doen nog opgrawings daar, en gaan jy nog 2 ure vat om uit te kom, net vir 'n pynhoop klippe. Julle het self gesien van daai sites wat ons was, behalwe nou Laodicea en Pergamus, is dit maar klippe wat daar lê. En die regte kerke actually, daai tyd was by huise gehou, dit was nie daai gebou nie, daai was 200-300 na Christus, as jy 'n kerk gekry het daar, wat gestaan het daar. En dit is ook net vir my baie treffend gewees, om al daai plekke te sien, en waar alles begin het, dat daar nou niks is nie. So ek bid, dat dit wat ons hier by Siloam bou, en met Warrior Bride bou, the test of time sal deurstaan. Baie mense begin iets en doen iets, en dit hou vir 'n ruk, en dan sit verby. En dit is so ook met kerke, denominasies, en ons kan nou sien ook, die skrif is aan die muur vir baie gemeentes, maar ons bid dat dit wat ons bou, ewigheidswaarde sal hê, vir die koninkryk van God, want ek en die leiers saam met my, en almal hierso gaan voor God moet staan, en rekenskap aan hom gee. Matteus 28:19, dis die opdrag wat ons uitvoer. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot in die volëinding van die wêreld. Hoor gou hierso wat sê, gaan heen, so ons gaan nou heen, maak disippels van al die nasies, jy kan kyk in Grieks, al die nasies, en disippels beteken, gaan maak vriende. Dan doop ons hulle, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en dan leer ons hulle. Jy sien, ons het dit altyd so 'n bietjie anders om, ons wil hulle eers leer, en hopelik deur die leer gaan ons met hulle vriende maak. Nee, ons gaan eers met bietjie skouers skuur, ons gaan met vriende maak, soos die jare daar in Zimbabwe, het ek genuine vriende gemaak. Ek wat 'n rasis was, sou nou nooit kon dink, dat ek met swart pastore vriende sal raak nie. Ek weet nie of ons gaan opneem nie, maar as ons hulle nou die eerste keer sien, Dylan, jy moet kyk of die kamer by, daar's trane, want ons sien mekaar weer die eerste keer, en
'n paar jaar terug toe John saam met my gaan, daai pastoor kan nie glo hoe groot is my kind nie. En dis die eerste keer dat hulle my kind sien. Hulle wil net aan hom vat. So dis regtig genuinely liefde onder mekaar. Hierso in Markus 16 gaan ek net klaarmaak. Sê vanaf vers 15. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie. In konteks praat hy van die evangelie van die koninkryk aan die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Ja, en ek hou daarvan met die laaste gedeelte sê, maar het uitgaan oral gepreek, en die Here het saamgewerk en die woord bevestig wat hulle gepreek het, deur die tekens wat daarop gevolg het. Ons het die wonderlike voorreg hierso in ons gemeente, waar ons elke Sondag uitnodiging maak, vir enige iemand wat siek is, enige iemand wat nie goed voel nie, kom ons bid vir jou. Ons het gister 2 ouderlinge, 'n dame gesalf, wat siek is, en ons glo die gebed sal haar genees, want die woord sê, as daar iemand siek is onder julle, laat die ouderlinge die persoon salf, en dan sal die persoon genees. Amen. So ek sien uit om julle te sien, volgende week, Dylan gaan ons, will we be able to send out that video next week or not? Okay, ons gaan kyk of ons volgende week, die volgende kerk, ek dink dis Thyatira wat uitgesaai moet word dan, vir julle kan stuur, maar Sardes kom uit hierdie week, plus hierdie videoetjie, dan Thyatira die week daarna wat ons terug is, sal die video's volg, en ons sal tussendeur vir julle die Zimbabwe ook opsit, en dan begin ons weer volgende kwartaal met ons weeklikse opnames. So ek is baie opgewonde, bid vir ons, baie dankie vir elkeen wat saai in hierdie bediening in. As julle nie weet hoe om te saai nie, kan net op ons website gaan, of Warrior Bride, of Siloam gemeente, en as dit nie vir julle was wat ons bystaan nie, sal niks van hierdie moontlik wees nie, sal nie eens moontlik wees om hierdie boekies te druk nie, en ek glo hierdie is maar net die eerste van 'n klomp boekies. Julle weet self dat Tinus 'n klaar boek uit oor Openbaring, ek wou hom vandag vir julle gewys het, sy nuwe ene, wat julle online nou kan koop op Amazon, en ek dink jy kan hom op Takealot ook kry. Kyk daar, is 'n pragtige, mooi nuwe druk van sy boek, en ek is baie opgewonde om te sien wat alles met daardie boek gaan gebeur. Ons het later hierdie jaar, ek sal die advertensies volgende keer opsit, 'n Warrior Bride by 7 Weekspoort, weer daar in die Kaap, en ja, ons beplanning is vol. Ons het Johnny Lou wat kom, Dylan, ons moes eintlik opgesit het, maar ons sal dit volgende keer opsit. Johnny Lou kom vir 'n naweek seminar ook hiernatoe, of 'n manne naweek, in, wat is die datum daar, Emmer? Die 1 September, 8 Augustus, Saterdag die 8 Augustus, is maar R50 'n kaartjie, is maar net om te bevestig dat jy kom, want ons gaan potjie kos hê vir die manne. Hy gaan 'n oggend 9uur, 10uur diens doen, en dan 'n aanddiens, hierdie dag gaan ons potjie kos, goeie koffie, klaar gereël, en die Sondag hier by ons gemeente is 'n gemeentediens vir al die kinders en die vrouens ook, want almal geniet vir oom Jonna. So dit gaan lekker wees. Ons het 'n Redemptive Gift seminar wat Elsie in September kom aanbied vir ons hierso, en dan is ons so opgewonde oor ons nuwe preekreeks Sondag, wat aangekondig sal word sodra ek terug is uit Zimbabwe het. Baie dankie julle, hou aan om te like en te klik en te share op die kanaal, sodat ander mense dit ook kan sien. Geniet dit, groete, en onthou om te bid vir ons. Bye bye. And join the herd. You know 1,000,000 sheep will be dispersed by one lion's roar, by one lion's roar. Either step aside, for every God knows everything will crumble under his blows. You think yourselves weak, pathetic and overrun, and that all you've bled for is coming undone. So go kneel and wave and join the herd. You know 1,000,000 sheep will be dispersed by one lion's roar, by one lion's roar. Oh, you go out there
and bow to none, and cause a stir as if it were the last one. Curse them into hiding, these thieves who won't believe the wave we're riding. So go kneel and weep and join the herd. You know 1,000,000 sheep will be dispersed by one lion's roar, by one lion's roar. Ero destinato a diventare un grande soldato. Ero destinato a diventare un poeta, un aviatore. Ero destinato a vedere l'uomo nuovo per conquistare la città eterna con una spada fiammeggiante. So go kneel and wait and join the herd. You know 1,000,000 sheep will be dispersed. Go kneel and wait and join the herd. You know 1,000,000 sheep will be dispersed by one lion's roar, by one lion's roar. So go kneel and wait and join the herd. You know 1,000,000 sheep will be dispersed, oh, by one lion's roar, by one lion's roar. So go kneel and wait and join the herd. You know